Welkom by ons video oor die verskille tussen finansiële en bestuursrekeningkunde te verstaan. Hierdie twee takke van rekeningkunde is noodsaaklik vir besighede wat elk verskillende doeleindes en teikengroepe in die finansiële landskap dien. Finansiële rekeningkunde verskaf hoofsaaklik finansiële inligting aan eksterne gebruikers soos beleggers en reguleerders. Dit voldoen aan gestandaardiseerde formate soos IFRS of GAAP wat konsekwentheid en deursigtigheid in finansiële verslagdoening verseker. In teenstelling, bestuursrekeningkunde is gerig op interne gebruikers soos bestuurders en help met besluitneming, beplanning en beheer. Dit is meer buigsaam en nie gebonde aan eksterne standaarde nie, wat persoonlike finansiële insigte moontlik maak. Een sleutel die verskil tussen die twee is hul fokus. Finansiële rekeningkunde beklemtoon historiese data en nakoming, terwyl bestuursrekeningkunde toekomsgerig is en interne besigheidsbehoeftes en strategiese beplanning aanspreek. Ten spyte van hul verskille is beide finansiële en bestuursrekeningkunde van kritieke belang vir 'n maatskappy se effektiewe bestuur. Hulle verseker akkurate kommunikasie van finansiële inligting, ondersteuning van verskeie besigheidsfunksies en strategiese doelwitte. Begrip van hierdie rekeningkundige takke help besighede om deursigtigheid met eksterne belanghebbendes te handhaaf terwyl interne bedrywighede geoptimaliseer word. Hierdie tweeledige benadering is noodsaaklik vir volhoubare groei en ingeligte besluitneming. Deur gebruik te maak beide finansiële en bestuursrekeningkunde kan maatskappye 'n gebalanseerde die oog op hul finansiële gesondheid. Hierdie omvattende benadering help om deur komplekse sakeomgewings en regulatoriese landskappe te navigeer. Dankie dat jy ons video oor finansiële en bestuursrekeningkunde gekyk het. Ons hoop dat hierdie oorsig hul rolle en belangrikheid in besigheid duidelik gemaak het. Bly ingeskakel vir meer insigte in die wêreld van rekeningkunde en finansies.